Geliefdes, baie hartlik welkom by vanoggend se byeenkoms. Ek loof in eers sy majesteit vir elkeen van julle wat vanmôre saam met ons is. Dit is en dit bly altyd 'n groot heerlikheid om saam rondom sy majesteit se woord te kan vergader. Dit is vandag die 12de dag van Maart 2017 en ons is vandag by die Vereeniging gemeente. Ek het nou vanoggend geluister na alles wat gesê is en ek besef op die ou einde dat Vader maak nie foute nie. As ek nou my titel vir julle gaan gee vanoggend, dan gaan julle verstaan hoekom ek so sê. Die titel van vandag se boodskap is die verval van die boervolk. Die verval van die boervolk. Ek besef dat dit glad nie 'n populêre titel sal wees nie. Maar die toestand waaraan die volk tans verkeer, maak dit vir ons nodig om oor hierdie onderwerp te praat. Ja, daar sal diegene wees wat sê, wag 'n bietjie, wat van al die ander volke? My antwoord hierop is, dat die ander volke nie nou van belang is nie. Ons is deel van die boervolk, en die boervolk is deel van die 12 stamme van Israel, wat ook die uitverkiesde volk van die Almagtige is. En sy is versprei oor die hele aardbol heen. Gaan u my vanmôre glo as ek vir u vertel, dat ons as boervolk nog steeds in vele opsigte besig is, om ons teestander te befonds, en in stand te hou. Ek weet dit mag vir die aanvanklik op die oor vreemd klink. My gesin en ek was onlangs bevoorreg om so 'n bietjie vir 2 weke met verlof te kon gaan en ons het afgegaan Kaapstad toe. Die 2 weke is 'n bietjie daar skoene uitgeskop en die skepping van Vader waardeer en geniet, en so 'n paar tree gegee op die pad van ons voorvaders. Ons het in die tyd in die omgewing van 2600 km afgelê, om plekke te besoek, en so 'n bietjie meer van die Kaap en sy omgewing te leer. So het ons dan ook aangedoen by 'n museum in Malmesbury. Ek kan nou nie brei soos die mense van daar nie, maar jy weet van watter plek ons praat. En ons het niks vermoedend hierdie museum binne gegaan, om te gaan kyk wat die museum ons kan bied, aangaande ons voorvaders en hulle leefwyses. By die binnegaan van hierdie museum, kry 'n mens so kriewelrigheid tussen die blaaie, wat jy nie onmiddellik die vinger op kan lê nie. Ons moes by die dame wat in beheer van die museum is, 'n toegangsfooi betaal om die plek te kan gaan besigtig. Nou, ons beskou dit nou mos maar as algemeen, die plek moet in stand gehou word, die persoon wat daar werk moet versorg word, dit moet 'n salaris kry. So, dit plan nou nie op daai stadium nie, ons betaal toe nou met die grootste liefde die toegangsfooi. Terwyl ons die fooi betaal, vra ek vir haar, maar uit nuuskierigheid uit, want ek meen ons Afrikaner boervolk, ons is nie eintlik Afrikaner, ons is die boervolk, ons is nuuskierig, maar ons wil weet. En ons weet baie van die vroeë jare se stadsale en goed is nou aangewend vir ander geboue wat hulle nou museums gemaak het en dies meer. So ek is nou geïnteresseerd om te weet wat se gebou is die. En sy sê toe vir my dat dit 'n ou ortodokse Joodse sinagoge was, wat nou deur die munisipaliteit in stand gehou word, maar dat hulle nog steeds jaarliks 'n groep Jode soontoe kom. So elke 6 maande min of meer.
Dan kom beset hulle hierdie sinagoge vir die naweek. Die mansverkeer glo die meeste van die tyd voor in die gebou by die sogenaamde ark. Die ark is glo die fokuspunt en die belangrikste item in alle sinagoges. Die ark is in werklikheid 'n kassie waarin 'n handgeskrewe perkamentrolle van die Torah veilig gebeere word. Ek kan egter nie vir u met sekerheid sê of daar wel in die spesifieke kassie perkamentrolle gebeere word nie. Voor hierdie ark hang daar 'n voorbehangsel wat die paroketh genoem word. Die Joodse mans vergader dan voor hierdie voorhangsel in die sinagoge waar hulle dan hulle aktiwiteite uitvoer. Die vrouens en die mans is ook afsonderlik van mekaar. En daarom sit die vrouens ook tydens hierdie geleenthede op die galery. U kan dalk wonder waarom ek vir u hierdie verhaal vertel. Die rede daarvoor is dat ek by die aanhoor van hierdie inligting met eens besef het dat ons is daagliks besig om die sogenaamde heilige plekke van die vyand in stand te hou. En dit terwyl sy majesteit vir ons uitdruklik sê dat ons mag geen afgode hê en hulle nie aanbid nie. Ja, ek stem saam. Ons neem nie deel aan die aanbidding van hierdie afgode nie. Maar ons neem wel deel om hierdie geboue in stand te hou. Hierdie geboue wat moontlik vir 'n ander persoon tot verleiding kan dien. Elke mens se geestelike vlak verskil. Almal is nie op dieselfde vlak nie. En daarom moet daar gewaak word, dat daar nie dalk iewers 'n deur oopstaan, waarin die Satan kan toegang kry nie. By die aanhoor van hierdie inligting het ek onmiddellik hierdie dame ingelig dat sy op 'n baie slegte plek werk. En sy het my meegedeel dat sy alles rondom dit opgelees het. Dat sy ingelig is en dat sy baie keer ook aanbiedings moet doen aan skoolgroepe en dies meer. Sy het my ook meegedeel dat die bloed van die Almagtige oor haar afgebid is om haar te beskerm en dat sy geen probleem ervaar nie en dat die Jode haar baie goed behandel. Ek het haar behoorlik aangestaar van skok en die feit dat sy so uitgesproke is daaroor. Verder het ek ook opgemerk dat terwyl sy 'n jong vrou van onder die 30 jaar is, haar hande geweldig skeef getrek is van die reumatiek. Dat haar vingers ook groot artritis knoppe op hulle het. U mag dalk al van die foto's gesien het en van die tydskrifte wat hulle wys van die groot knop op die vinger wat hy sulke wit kolle maak wat amper lyk soos spysies. Dit is soortgelyk aan hoe haar vingers lyk. Sy het dus ook verder meegedeel dat die gebou langs aan die museum 'n vrymetselaarslosie was en nou in die besit van 'n privaat persoon is. Ons het ook na die tyd uit nuuskierigheid na die gebou gaan kyk. En wat baie interessant was, is die feit dat die gebou redelik vervalle is. Maar hy is nie net vervalle nie. Die persoon wat hom gekoop het, is nou besig met herstelwerk aan hom. Maar baie interessant, die gebou word presies volgens die ou standaard wat hy was herstel. Waar daar 'n randjie af is, waar daar 'n stukkie pleister af is, waar die driehoek voor op die gebou beskadig is, word alles presies terug herstel na sy oorspronklike toestand toe.
Toe ek aanvanklik gehoor het dat hierdie losie uitgekoop is en aan 'n privaat persoon behoort, het ek gedink dat die persoon dalk die gebou gekoop het om dit aan te wend vir 'n ander doel. Hy het hom dalk vir 'n baie goeie prys gekoop op 'n veiling vir al wat 'n mens weet. Maar by die aanskoue van wat daar wel gebeur met die herstelwerk, het ek besef dat die persoon wat hom gekoop het, beslis belange moet hê by vrymetselary. Niemand anders sal 'n gebou wil terugvat na daardie toestand toe nie. Met 'n groot dankbaarheid in my het ek egter ook besef dat ongeag die toestand is die Almagtige nog steeds in beheer. En dat ons in 'n wêreld vasgevang is wat in 'n baie groot mate deur die teestander beheer word. Beheer in die opsig dat hy in bestuur is van sy belange. Ons weet dat hy nie almagtig is nie en dat Vader hom wel toelaat om sekere dinge te doen. Ek het toe 'n punt daarvan gemaak om op ons reis op te let na nog ander geboue en tekens op geboue waarvan ons toe ook verskeie in die Kaap omgewing gekry het. Soos reeds vermeld, vertel ek hierdie verhaal omdat ek sidder aan my binnekant wanneer ek dink aan die woord van my majesteit. Soos opgeteken in Matteus 18 en dat ons nie net ongeërgd daarmee kan omgaan nie. Matteus 18 vers 6. Maar elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo laat struikel, dit is vir hom beter dat 'n meulsteen om sy nek gehang word en hy wegsink in die diepte van die see. Ons kan op baie redenasies aanknoop op hierdie punt, maar ons kan op geen manier verhoed dat daar nie een van hierdie kleintjies mislei word deur ons doen en ons late nie. Ek kon egter ook nie anders as om te dink aan wat Eksodus 23 vir ons sê in hierdie verband nie. Eksodus 23 vers 24. Jy mag jou voor hulle gode nie neerbuig en hulle nie dien nie. Ja, ek weet. Ons buig ons nie voor hulle neer nie en ons dien hulle nie. Ook mag jy nie doen na hulle werke nie. Maar jy moet hulle heeltemal afbreek en hulle klippilare kort en klein slaan. Geliefdes, kom ons kyk mekaar vanoggend reguit in die oog. En ons wees eerlik met mekaar. Hulle klippilare was nie heeltemal verwoes gewees deur ons voorvaders nie. Dit was nie totaal vernietig gewees nie. Indien dit vernietig was, soos wat die skrif ons leer, dan sou ons nie vandag in hierdie toestand gewees het nie. Om watter rede sê sy majesteit vir ons, jy mag nie sy guns soek nie. Hy weet, hulle gaan vir ons 'n struik word op ons lewenspad vorentoe. Vers 25, en julle moet majesteit Jahwe julle Elohim dien, dan sal hy jou brood en jou water seën, en ek sal siektes uit jou midde verwyder. Met hoeveel verskillende pestsiektes het ons nie vandag te doen nie. Siektes wat in die verlede heeltemal ongekend was. Vers 26. Daar sal geen misdragtige of onvrugbare in jou land wees nie. Ek sal die getal van jou dae volmaak. Hierdie punt. Hoeveel volksgenote se dae word nie in hierdie tyd kort geknip deur die vyand nie.
Hoeveel ouers vandag word daar nie op wreedaardige wyse om die lewe gebring nie. Ek het self 2 weke gelede 'n 79-jarige oom van my in die dood afgestaan, wat onder die hand van hierdie barbare gesterf het in hartswater. Vers 27, ek sal my skrik voor jou uitstuur, elke volk waarby jy kom, in verwarring bring, en ek sal al jou vyande vir jou laat vlug. Dit gebeur vandag nie meer algemeen nie. Sy majesteit beskerm wel die wat by hom skuiling soek. Maar die vyande is vandag grotendeels in beheer. Ek verstaan dat dit nie lekker is om na so 'n morbiede aanbieding te luister nie. Maar ek hoor die volk roep daar buite dat dit nie so kan aangaan nie. Dat daar iets daadwerkliks daaraan gedoen moet word. Die vraag is, wie gaan iets daaraan doen? En hoe gaan daar iets daaraan gedoen word? Hoe gaan daar iets daaraan gedoen word as die volk nie eens weet waar die fout lê nie? Iets kan mos nie herstel word as jy nie weet wat fout is nie. Ek wil vanoggend ons gedagtes so 'n bietjie terugbring na wat gesê is in Deuteronomium 28. Baie bekend, ek weet dis vir ons ou nuus. Maar soms is daar tog iets wat ons miskyk. Die opskrif van Deuteronomium 28 is seëninge en vervloekinge. Nie 'n lekker en baie bemoedigende gedeelte as daar veral vanaf vers 15 gelees word nie. Ons kyk eers na die seëninge as die volk wel na die stem van die Almagtige luister. Deuteronomium 28 vers 1. As jy dan goed luister na die stem van Majesteit Jahwe jou Elohim, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal Majesteit Jahwe jou Elohim jou hoogste stel bo al die nasies van die aarde. Wanneer ons dan verder lees, dan sien ons hoe sy Majesteit ons sal seën in die stad, in die veld, in die vrug van ons liggame, in die aanteel van ons vee, ons mandjie en ons bakskottel. Verder sien ons ook dat ons die kop sal wees. Maar dan kom die vloeke as ons nie na sy stem luister en sy gebooie hou nie. Deuteronomium 28 vers 13. En Majesteit Jahwe sal jou die kop en nie die stert maak nie. En jy sal net boontoe en nie ondertoe gaan nie, as jy luister na die gebooie van Majesteit Jahwe jou Elohim, wat ek jou vandag beveel om te hou en te doen. En jy nie regs of links afwyk van al die woorde wat ek jou vandag beveel om agter ander gode aan te loop en hulle te dien nie. Maar as jy nie luister na die stem van Majesteit Jahwe jou Elohim, om sorgvuldig te hou al sy gebooie en sy insettinge wat ek vir jou vandag beveel nie, dan sal al hierdie vloeke oor jou kom en jou inhaal. Hy sê nie miskien nie. Hy sê dit sal oor jou kom en dit sal jou inhaal. Wat is die gevolg van ongehoorsaamheid? Baie harde woorde, maar die volk was gewaarsku. Kom hoor 'n bietjie. Deuteronomium 28 vers 21. Majesteit Jahwe sal maak dat die pes jou aankleef, totdat hy jou vernietig uit die land waarheen jy gaan om dit in besit te neem. Vers 24.
Majesteit Jahwe sal die reën van jou land poeier en stof maak. Van die hemel sal dit op jou afkom, totdat jy verdelg is. Geliefdes, weet jy dat daar op hierdie stadium dele in ons land is, wat daar die afgelope 18 maande nie 'n druppel reën geval het nie. Ons is geseënd aan hierdie kant. Ons kom in die dorpie Darling en ons sien dat alles geel en dor is daar. Ons praat hier met 'n 72-jarige ou dame wat by 'n lekker goed fabriek werk. En sy vertel ons dat alles besig is om dood te gaan. Omdat hulle die afgelope 18 maande geen reën ontvang het nie. En weer eens skud 'n mens aan jou binnekant by die aanhoor daarvan. Want die skrif val oop waar sy majesteit vir ons sê dat hy alles poeier en stof sal maak. Vers 28. Majesteit Jahwe sal jou slaan met kranksinnigheid en blindheid en sinsverwarring. Hierdie enetjie wat nou kom, dink ek ken ons almal. Het ons almal al gevoel, het ons almal al gesien, het ons almal al ervaar, het ons almal al gehoor. Vers 31, jou bees word voor jou oë geslag, maar jy sal daarvan nie eet nie. Ons sien gereeld, veral in ons omgewing, berigte in die koerant, waar 'n melding gemaak word van boere wat kla van hulle beeste, wat se serings afgekap is en wat, sodat die beeste nie kan vlug nie. En dan word hulle geslag daar in die veld. Een van my eie neefs het my onlangs meegedeel, dat daar ook van sy beeste gesteel is, en in die veld geslag was. Hy vertel my, dat 'n informant toe wel aan hom kon vertel het wie die persone was, wat het gesteel het. Maar toe hy hierdie informasie aan die polisie deurgee, het die polisie van hom reguit gesê, dat hulle nie ondersoek gaan instel by hierdie spesifieke stadte nie. Want hulle is reeds gedreig met hulle lewens. Het ons nog vandag beskerming? Het ons nog vandag 'n polisiemag waarop ons kan staan? Vers 31, jou esel word voor jou weggeroof en sal na jou toe nie terugkom nie. Jou kleinvee word aan jou vyande gegee, sonder dat daar vir jou 'n helper is. Hulle vat eenvoudig net die vee. Ek het al gehoor dat die boere sê, hulle wil nie meer met skape boer nie. Want die skape het handvatsels soos 'n tas, hulle tel hom net op en hulle vat hom. Wat anders is dit as jou vee gesteel word en daar niks aangedoen word nie? Jou vee word mos in werklikheid aan jou vyand gegee. Vers 34, en jy sal kranksinnig wees vanweë die gesig van jou oë wat jy sal sien. Ek dink hier veral aan die oues van daai wat die plase en die kuddes opgebou het. Wat gesoog en gesweet het van vroegoggend tot laat saans om hierdie kuddes opgebou te kry. Vers 36, Majesteit Jahwe sal jou en jou koning, hoor hierdie toffie. Majesteit Jahwe sal jou en jou koning wat jy oor jou sal aanstel. Kan ons hier een van die baie se name invoeg? Meneer de Klerk. Soos daar nog baie ander. Na 'n nasie laat gaan wat jy en jou vaders nie geken het nie, en daar sal jy ander gode hout en klip dien,
kosbare boervolk is waaragtig geleer om ander gode te dien. Die kerke het daar so geleer. Ek weet, ek gaan baie kwaadlik geneem word daarvoor. Maar ek kan nie anders as om die waarheid te praat nie. Ons sien in die kerkgeboue van ouds, wat meestal van klip gebou was, die pragtigste houtsnee preekstoele en houtbanke aan die binnekant. Die pragtigste beelde is uit die hout gekerf. Dit terwyl die woord van die Almagtige vir ons uitdruklik sê, dat ons geen gesneede beeld mag maak van dit wat bo in die hemel is, dit wat op die aarde is, dit wat in die waters op die aarde is nie. Die boervolk is op menige wyse vervreem van die skepper van Abraham, Isak en Jakob. Vers 43, die vreemdeling wat by jou is, sal hoër en hoër oor jou opklim, en jy sal laer en laer afsak. Dis 'n realiteit, want ons, en veral die jonger garde in hierdie tyd, beleef dit daagliks. Die boervolk word afgekraak en afgemaak as 'n ondergeskikte volk, terwyl dit nie so is nie. Die woord van die Almagtige leer ons dat ons geskape is weinig minder dan 'n goddelike wese. Ook ons vyand weet dit. Dis hoekom hulle ons van die aardbol af wil wegvee. Vers 44, hy sal in jou leen, maar jy sal in hom nie leen nie. Hy sal die kop en jy die stert wees. En hier het Henry vanoggend vir ons vertel. Hierdie volk word verarm by die dag. Dit wil soms vir 'n mens voel of elke sent uit jou uitgedruk word. Belastings is al reeds van die hoogste in die wêreld. En nog steeds word daar nuwe belastings bygevoeg. 'n handjievol belastingbetalers moet nou die menigte versorg. Vers 45. En al hierdie vloeke sal oor jou kom, en jou agtervolg, en jou inhaal, totdat jy verdelg is. Omdat jy nie geluister het na die stem van Majesteit Jahwe jou Elohim, om sy gebooie en sy insettinge wat hy jou beveel het te hou nie. Vers 47. Omdat jy Majesteit Jahwe jou Elohim nie met vreugde en vrolikheid van hart weens die oorvloed van alles gedien het nie, sal jy jou vyand, wat Majesteit Jahwe teen jou sal stuur, dien in honger en in dors en in naaktheid en in gebrek aan alles. Daar het ons vanmôre gehoor, hoeveel word versorg uit hierdie gemeente uit. En mense hart krimmel in mekaar, by die besef dat sy Majesteit se woord staan vas. Hy speel nie speletjies nie. Soos hy sê, so sal dit wees. Hoor 'n bietjie vers 62, en julle sal min mense oorbly, in plaas dat julle gewees het, soos die sterre van die hemel in menigte, omdat jy nie geluister het na die stem van Majesteit Jahwe jou Elohim nie. Geliefdes, op hierdie punt wil ek u graag herinner aan die seën wat aanvanklik oor Abraham uitgespreek was,
omdat hy gehoorsaam was aan die stem van die Almagtige. Genesis 22 vanaf vers 15 tot 18. Toe roep die engel van Majesteit Jahwe vir die tweede keer na Abraham van die hemel af en sê, ek sweer by myself, spreek Majesteit Jahwe, omdat jy dit gedoen het en jou seun, jou enigste nie teruggehou het nie, dat ek jou ryklik sal seën in jou nageslag, grootlik sal vermeerder, soos die sterre van die hemel en soos die sand aan die seestrand is. En jou nageslag sal die poort van sy vyande in besit neem. En in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word, omdat jy na my stem geluister het. Geliefdes, asseblief, moet nou nie ontspoor met hierdie nasies nie. Hierdie nasies waarna daar verwys word, is Israel nasies, Israel volke. En sluit nie alle nasies in, soos die wêreld dit wil hê nie. Maar u verstaan wat ek by u wil tuisbring, die aanvanklike seën was gewees, soos die sterre in die hemel en die sand by die seestrand. Maar ons is, soos vers 62 van Deuteronomium 28 sê, min mense wat oorgebly het. Ons keer terug na Deuteronomium 28, vers 64. En Majesteit Jahwe sal jou verstrooi onder al die volke, van die een einde van die aarde tot by die ander einde van die aarde. En daar sal jy ander gode hout en klip dien, wat jy en jou vaders nie geken het nie. En onder die nasies sal jy geen rus hê nie. En jou voetsool sal daar geen rusplek wees nie. Maar Majesteit Jahwe sal jou daar 'n bewende hart gee, smagtende oë en 'n kwynende siel. Ek ontvang gisterand, hier om en by 11:30, 'n SMS van my suster af. Hulle het 'n slaghuis op die dorp, en baie keer gebeur dit sodat hulle Saterdag laat werk, om voorraad weet te hê vir al wors en dies meer vir maandag se verkope. So het hulle ook gister laat gewerk. Sy het 'n gewoonte as sy by die huis kom, maak sy die hek oop, trek die voertuig in en sluit die hek, voordat sy die voertuig deurtrek en gaan stop waar ook al hy gestop word, het sy onder die afdak of in die motorhuis. Sy sê maar gisterand toe sy daar kom, het sy die hek oop gesluit, en 'n stem het vir haar gesê, moenie die hek weer toemaak nie. En sy het met die voertuig om die huis gery, en nie waar sy normaalweg om parkeer nie. En by die om die hoek van die huis gaan, toe tel haar oog op, maar hier staan 'n venster oop, by die huis, by een van die kamers. Sy het onmiddellik gestop, die voertuig in trierad gesit, en teruggetrek. En op daardie moment, het sy 'n fluit gehoor. Sy is uit die erf uit, en onmiddellik hulp ontbied. Nou, dank Vader, hy het dit vir haar geopenbaar. Hy het daarop gewys dat daar gevaar is. Hulle het toe vinnig die sektorpolisieering toegeslaan, maar noodloos om te sê, hulle het toe net klaar voet in die wind geslaan en dank Vader, niks eers kon vat nie, want sy was net betyds vir hulle gewees. Presies wat die woord hier vir ons sê. Hoe kan ons voet rus vind? As jy is nie eens meer veilig binne in jou eie huis nie. Geliefdes, hierdie volk, se siele smag na die heerlikheid. Die boervolk is soekende, maar telke maal word sy deur die vyand gekaap
en op 'n verkeerde roete geplaas. Sodra die volk besig is om op te staan, dan word sy weer gekaap op die een of die ander manier. Die vyand kom en hy kom rig 'n plaasvervangende tuiste op, wat aanvanklik op die oog af na die ideale ding lyk. Maar intussen is dit die Satan wat die volk kom kaap en weer intrek in hierdie skepping van hom in. So is die volk ook ingetrek by 'n verkeerde aanbidding. Heiliglik is daar weer 'n geweldige groot aanslag op die volk en word daar 'n beroep gedoen deur 'n sekere buitenlig prediker wat u vanoggend reeds van gehoor het, om die volk op die 22ste April te laat optrek na 'n plek in die Vrystaat toe. 'n Plek wat hy nog bekend sal maak. Aldus hom, kommunikeer die Almagtige met hom en sal hy weldra bekend maak. En wat hy ook gister, die 11de Maart, bekend gemaak het. Jy betaal jou R30 vir 'n komputerticket om in te gaan. Die volk glo hom en hy trek duisende mense na sy bijeenkomste toe. Die volk soek. Die volk smag na hierdie heerlikheid. Hoekom dink jy gaan sy op na hierdie gereelde goed toe? As sy nie soekende was nie, dan sou sy nie na hierdie goed toe gegaan het nie. Dit bevestig vir ons hoe soekende hierdie volk is op hierdie stadium. Ek wil vir u met groot deernis vra, waar in die geskrifte staan dit? Waar staan dit geskryf dat daar so 'n groot menigte sal wees wat deel sal uitmaak van die uitverkiesing? En dan is dit nog deel van die sogenaamde reënboognasie ook nog. Die woord praat van 'n klein en geringe volkie. 'n klein en 'n geringe volkie wat by sy naam sal skuiling soek. En hoe dankbaar is ek dat ek vanmôre in die gesigte van hierdie geringe volkie kan kyk. Ek kan sê, my boet en my sis, ek loof ons koning vir elkeen van u. Ek dank hom dat ek die pad saam met u kan stap. Ek dank hom vir die klein bydrae wat ek kan maak om hierdie volk wakker te skud en te sê, kom terug huis toe, kom luister wat sy majesteit vir jou wil sê. Verder leer die woord ons dat hy sy naam in die laaste dae bekend sal maak. By watter naam word gebruik tydens hierdie byeenkomste? Is dit 'n naam wat in hierdie dae aan hulle bekend gemaak is? Of is dit nog steeds die ou bekende Here en Jesus wat gebruik word? Ons stem ons nog almal saam dat ons leef in die laaste dae, nie waar nie? Die tekens wys dit mos vir ons. Ons sien dit mos raak. 'n ander groot geveg wat onder die volk aan die gang is, gaan oor die Sabbat. En die feit dat ons dit op die sogenaamde Sondag by mekaar kom. En daar word beweer dat ons skuil by die Songod, want ons kom Sondag by mekaar. Sondag wat vernoem is na die afgod, die Songod. Geliefdes, kan ek met werklik groot deernis vandag vra, watter ander dag van die week
het nie ook 'n afgodsnaam nie. Watter ander dag is daar? Waaroor verskil ons en waaroor beklei ons? Kom ons kry klaar met die pittiggoed, wat geen heilswaarde inhou nie. En ons keer terug na die bedoeling van Majesteit Jahwe toe. Is dit nie nou tyd dat die volk tot halt geroep word en daarvan gevra word waar die kerke en die kerke godsdienst haar gebring het nie. En indien daar dan wel soveel sogenaamde Christene in Suid-Afrika is, het ek die vraag, waarom is ons land dan in die toestand waarin hy is? Want dis seker nog die meeste sogenaamde Christene wat daar nog ooit in hierdie land was. Het jy geweet dat daar reeds in 1960 tydens die Kottesloe kerkeberaad die besluit geneem is dat die Boervolk 'n omgee volk is, 'n liefhê volk is, en daarom gaan hulle haar vang met die naaste liefde, jou naaste. 1960 was dit al reeds besluit. Die kerk het haar geleer dat alles langs haar, die is nou haar naaste. Levitikus 19 vers 16 tot 18 leer my egter anders. Miskien moet hulle weer 'n slag daarna gaan kyk. Die kerk het vir haar gesê dat daar nou menseregte is en dat man nou met man kan in die huwelik tree en hulle kan selfs kinders aanneem. Terwyl sy majesteit vir ons sê, dis 'n gruwel in sy oë. Ons kan maar gaan kyk na Levitikus 20 vers 13. Die kerk het al geleer dat daar geen beletsel is om oor die kleurgrens heen te mag trou nie. Terwyl die woord van die Almagtige my leer dat jy nie met hom mag verswaar nie. Vir die wat nie weet waar dit staan, jy kan maar gerus gaan kyk in Deuteronomium 7 vers 3. Ek het 'n tyd gelede 'n skokkende artikel gelees in 'n tydskrif. Dis van hierdie artikels wat jy kan 'n brief instuur en vra. Daar was daai tyd 'n sekere leraar, 'n bekende man wat altyd hierdie vrae geantwoord het. So het 'n jong dame 'n brief ingestuur want sy is betrokke by 'n anderskleurige in 'n verhouding. Sy raak nou bekommerd want hy mag dalk nou die woord vra. Hy mag dalk nou besluit hy wil nou trou. En weet jy wat was hierdie leraar se antwoord aan haar? Volgens die skrif is daar geen beletsel vir so 'n huwelik nie. Solank hy 'n kind van die Here is en 'n gelowige is, mag jy met hom trou. Geliefdes, ek sidder, want weer eens kom die woord by my op. Jy, wat een van hierdie kleintjies sal mislei. Ek wys nie 'n vinger nie. Ek wys net 'n bietjie feite uit, want ek dink dit is tyd dat die goed 'n bietjie veld toe gaan. Ek is geskok gewees om te kyk in die Kaap, hoeveel gemengde kleure, hoeveel verhoudings daar is. En weet jy wat? Pragtige jong kinders, blonde kop dogters, hand om die lyf met die Indeer, met die kleurlinge, met die swarte. Ons weet mos, geliefdes, dat die enigste manier hoe jy met 'n persoon kan verswaar, is as daar dan 'n trouery plaasvind, nie waar nie. So daar kan nie gesê word,
dat die woord niks daarvan praat nie. Ek het geen aksie teen die kerk nie, maar wel teen die valse woord wat aan die volk verkondig word. Amen. Ons kan tog mos nie wil swyg as die verkeerde en die valse woord uitgedra word aan die volk nie. Sy Majesteit waarsku ons dan self teen hierdie valse profete. En omdat ons weet dat daar baie besonderse en gelowige boeties en sissies van ons is, wat nog daar in die kerkbanke sit, kan ons nie anders as om uit te roep, dat hulle ook sal hoor, wat die Almagtige en sy woord vir hulle te sê het nie. Ons bid, en ons roep hulle name voor die aangesig van Majesteit Jahwe, dat hy ook die skille van hulle oë sal verwyder, dat hulle ook mag sien, dat hulle ook sy stem mag hoor. O geliefdes, ek pleit dat die Almagtige hierdie volk sal laat baar, sodat sy gebore en vernuwe kan word, soos wat sy woord vir ons sê, naamlik in een dag. In een dag. Ek glo. Amen. Hy sê vir ons, hy kan nie lieg nie. So ek glo. Hoor net 'n bietjie wat sê die psalmis, waarmee is ons vyand besig? Psalm 33 vers 3 tot 6. Want kyk, die vyande maak rumoer, en die hater steek die hoof op. Teen die volk smee hulle lustig en plan, en hou onder mekaar raad teen die verborgenis. Hulle sê, kom, laat ons hulle vernietig, dat hulle geen volk meer is nie, sodat aan die naam van Israel nie meer gedink word nie, want hulle het van harte saam raad gehou, teen u sluit hulle 'n verbond. Geliefdes, ek weet, dat ek het nie nodig om vanmôre vir u te sê, wie is die vyand nie, want u weet net so goed soos ek, wie hierdie vyand is. Moet ons nou skrik en stil bly? Geliefdes, kan ek u troos vanmôre? Sy Majesteit sê self, dat hy merk diegene, wat nie stil bly, oor hierdie gruwels nie. Amen. Ek hou vir Jesegiel 9 vers 4, 5 en 6 voor. En Majesteit Jahwe sê vir hom, trek dwars deur die stad, dwars deur Jerusalem. Ons moet verstaan, Jerusalem is die volk. Die volk is oor die hele aardbol verstrooi. Sy is nie net in die sogenaamde stad Jerusalem nie. Ek begin weer ver. En Majesteit Jahwe sê vir hom, trek dwars deur die stad, dwars deur Jerusalem, en maak 'n teken op die voorhoofde van die manne wat sug en steun oor al die gruwels wat daarin gedoen word. Maar aan die ander sê hy, voor my ore, trek agter hom aan, deur die stad, en slaan, laat jou oog nie verskoon nie, en moet nie spaar nie. Slaan dood grysaards, jong manne, en jonge dogters, en kinders, en vroue tot vernietiging toe. Maar, raak aan niemand, op wie die teken is nie. En begin by my heiligdom. Is ons nie dankbaar vanmôre, dat ons ook die tekens ontvang het nie. Is ons nie dankbaar dat ons vanmôre die voorreg het om te kan sien. Is
Ons is nie dankbaar om te kan weet nie. Ons wonder nie. Ons weet. Ons lewe tog by dit alles in 'n wonderlike en 'n opwindende tyd. Ja, ek weet, ons mag dalk verskil op hierdie punt, maar ons kyk nie almal uit dieselfde hoek uit nie. Kom ons gaan so 'n bietjie rondsniffel. Om dit suksesvol te kan doen, is dit egter nodig om so 'n bietjie ons fokus te verskuif en op te let waarmee die Almagtige in ons tyd besig is. Kom ons konsentreer so 'n bietjie op die positiewe. Ek is al baie op die vingers getik wanneer daar iets oor my pad kom, negatiewe dinge, dan is 'n mens soms geneig om vas te val. En ek is geleer om te kyk na die positiewe. Want onthou, om te kyk net na die negatiewe is om te roem op die sukses van die Satan. En daarom moet ons fokus skuif. As ons rondom ons oplet, dan sien ons dat daar 'n ontwaking besig is om te ontstaan onder die volk. En dat daar al meer en meer vrae gevra word. Ongelukkig word hierdie ontwaking ook gekaap en weer eens na 'n verkeerde plek toe gekanaliseer. Ons ervaar dat daar nuwe mense bygevoeg word by die gemeentes met 'n groot honger om meer te leer van die Almagtige en sy woord. Hierdie ontwaking is nie maar net besig om te gebeur omdat dit maar net moet gebeur nie. Dit alles gebeur omdat dit binne die wil van die Almagtige val. Hierdie volk, luister mooi, hierdie volk, die Boervolk, is die enigste volk wat die sleutel het om groot dinge te laat gebeur, as hulle waarlik bekeer en die gebooie van die Almagtige onderhou. Die sleutel, naamlik die Bybel, is net vir hierdie volk gegee. En al die nodige instruksies en riglyne is in die Bybel vervat. Eers wanneer ons by die Almagtige ingeprop is, met alle respek gesê, dan kan die werk van die Almagtige in ons lewens begin funksioneer. Eers wanneer ons by hom ingeprop is, kan daar sekere manifestasies in ons lewens plaasvind, wat menslik gesproke nie moontlik is nie. Ek is nie voorbarig met wat ek hier sê nie. Sy Majesteit sê vir ons, daar is krag in die woord wat ons spreek. Dis hoekom hy vir ons sê, ons baie versigtig moet wees daarmee. Want ons kan of seën, of ons kan ook vervloek daarmee. Ons kan ook bind daarmee. Dan eers kom die oortuiging in die hart en die vaste wete dat daar 'n lewende Elohim bestaan en dat hy 'n werklikheid is. Dan eers kom die vaste wete dat die Almagtige kan doen wat ons as menslik onmoontlik beskou het. Ons kyk na die huidige toestand en ons is baie keer geneig om getalle vas te kyk. Maar die woord leer ons mos anders. Wat sê ons? Met die Elohim loop ons die bendestorm. Met my Elohim spring ek oor die muur. Dan eers kan daar dinge in ons lewens gebeur wat ons nie gedink het moontlik is, sonder om behoorlik bemagtig te wees en beheer oor 'n sekere omstandigheid te hê, kan daar ook geen sukses verwag word nie. Die groot vraag wat ek dan ook vandag aan elke kyker en toehoorder wil vra, is: dra jy die teken van geregtigheid? Dra jy hierdie teken of stem jy nog saam
met die gruwels om ons? Wat se keuse maak jy vandag? Kies jy om te lewe of om vir ewig te sterwe? As jou kerk waaraan jy tans sit hierdie gruwels goed praat, dan moet jy baie vinnig daar uitkom. Anders sal jy ook saam met haar, die groot hoer en haar dogters, gestraf word. Nie omdat ek so sê nie, maar omdat die woord van die Almagtige so sê. Wie is hierdie groot hoer en haar dogters, waarvan ons in die Openbaringsboek lees? Die kerke is glad nie lief om uit die boek van Openbaring te bedien nie, en in vele opsigte word daar gesê dat die boek van Openbaring 'n geslote boek is. Die groot hoer is die Katolieke kerk, en die dogters is al die kerke wat aan die Wêreldraad van Kerke behoort. Ek kan gerus self gaan kyk wie almal aan die Wêreldraad van Kerke behoort. En u sal op u rug val om dit te sien. Dit is vrylik beskikbaar op die webwerf. U kan ook vir u die boek getiteld Die 2 Babylons aanskaf. En ek beloof u dat u op u rug sal val by aanskoue van al die inligting wat in daardie boek saamgevat is. Wie is die dier van Openbaring 13? Dit is nie die soort dier waaraan u dink by die eerste oogopslag nie. Dit is 'n groot en 'n sterk mag of organisasie waarna daar verwys word. Openbaring 13 vers 8. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid. Luister 'n bietjie mooi hierdie volgende gedeelte. Almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is, geskrywe is nie. Ek is so opgewonde. U hoor nie. Almal sal hom aanbid, maar nie die wie se naam in die boek van die lewe geskryf is. Is dit nie groot? Is daar nie blydskap by ons om hierdie boodskap te kry nie? Kom kyk saam met my, wat sê sy majesteit met hierdie bedryf? Wat gaan met hierdie bedryf gedoen word? En dan kan jy self besluit of die kerk en sy lering van die dag siek geword het of nie. Openbaring 2 vers 22. Kyk, ek werp haar neer op 'n siekbed, en die wat met haar oorspel bedryf in 'n groot verdrukking, as hulle nie van hulle werke bekeer nie. Hy loop hand aan hand met Openbaring 18 vers 4 ook. Ek kan self antwoord. Ek wil net graag weer die aandag vestig op 'n paar punte, naamlik watter woord word vandag deur die kerke uitgedra? Is dit die suiwer woord van die Almagtige? Of is dit die aangepaste, besoedelde woord van die hoer wat op hierdie volk bedien word? Die woord leer ons dat daar geen veranderinge aan die woord aangebring mag word nie. By die hoeveelste vertaling trek hulle nou al? Verder leer die woord ons dat selfs die gebed, hierdie ene het my geskit. Die gebed van diegene wat met hierdie gruwel saamstem, 'n gruwel voor die aangesig van die Almagtige is. My broer en my sis, met alle respek gesê, daar's pragtige boete en sisse daar by die kerk nog, hoor. Pragtige, opregte mense.
wat gebeur met hulle gebede? Spreuke 28 vers 9, wie sy oor wegdraai, om nie na die wet te luister nie, selfs sy gebed is 'n gruwel. Kom hoor wat sê die boek van Matteus vir ons. Matteus 15 vers 9, maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer, wat gebooie van mense is. Ek besef, ek steek my kop vanmôre ver uit. Maar ek kan net nie anders as om hier so 'n bietjie te prikkel en net 'n paar voorbeelde van mensopgestelde gebooie voor te hou nie. Ek vra, wat van Calvynse leerstellings en die Heidelbergse katekismes? Wie die goed opgestel? Kom dit uit die hand van sy majesteit of kom dit uit die pen van die mens? Die kinderbesprenkelingsdoop. Waar kom dit vandaan? Daar is nie een enkele teksvers van Genesis tot en met Openbaring wat praat van 'n besprenkelingsdoop nie. Hy sê bekeer jou en laat jou doop. Wat van die Dordtse leerreëls? Wie dit opgestel? Sy majesteit, twak die mens. Wat van die belydenis wat elke Sondag opgesê word? Naamlik, ek glo aan 'n algemene Christelike kerk. Geliefdes, wie weet dat die woord algemeen, soos wat dit in hierdie konteks gebruik word, kom van Katoliksisme af, wat gelykheid aan alle gelowe gee. Dan staan ons boete en ons sisse daar in die kerk en hulle bely dit. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek word skoon hartseer as ek daaraan dink. Ek sluit af met die volgende 3 teksverse. Esegiel 16 vers 2. Mensekind, maak aan Jerusalem sy gruwels bekend. Esegiel 44 vers 6. En sê aan die wederstrewiges, aan die huis van Israel, so spreek Majesteit Jahwe jou Elohim. Laat dit genoeg wees met al julle gruwels, o huis van Israel. Waarom is dit belangrik dat dit bekend gemaak moet word aan ons volk? Ek sluit af met Deuteronomium 7 vers 6. Want jy is 'n volk heilig aan Majesteit Jahwe jou Elohim. Jou het Majesteit Jahwe jou Elohim uitverkies om uit al die volke wat op die aarde is, sy eiendomsvolk te wees. Amen.